Goeiemôre en baie welkom vir elkeen van julle wat ingeskakel het. Dis vir ons 'n voorreg om tyd te kan saam spandeer in God se woord. Ons wil jou uitnooi dat as jy nie het nie, kry vir jou notaboek en 'n pen, kry jou Bybel, trek dit nader. Ons het nodig om 'n bietjie tyd te spandeer in God se woord. Na die tyd gaan ons ook 3 vrae hê wat ons graag wil hê jy of jy julle as gesin moet sommer saam sit en net bespreek. So voordat ons begin, kom ons sluit die oë en ons bid saam. Here, wat 'n voorreg is dit om saam te kan wees. Ek bid Here vir hierdie woord. Ek bid dat hierdie woord sal lewendig word in ons harte en ek wil bid Here dat ons hierdie woord sal toepas in ons lewens en ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou, vir die volgende paar weke wil ek bietjie hê ons moet bietjie gaan gesels oor gebed. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, op Sondagaande 5:00 se kant wil ons bietjie saam spandeer as gemeente om te bid. Op ons app sit ons so elke nou en dan 5 punte op wat ons kan saam voorbid. Maar ek wil hê ons moet bietjie ons perspektief verander. Ek wil hê ons moet bietjie verander ons manier van dink oor, veral nou dat ons uit die verander jou lens reeks nou net klaar gemaak het. Wil ek hê ons moet bietjie ons perspektief verander rondom gebed. So ek wil nie praat oor die belangrikheid van gebed nie. Alhoewel ons almal verstaan hoe belangrik is gebed. Ek dink as kinders selfs geleer hoe om te bid en ek dink dis baie oulik vir ouers dat as hulle kinders heavy klein is of dat die kinders moet bid vir hulle kos en 'n mens kom amper al van 'n gewoonte en is soveel so dat ons verstaan hoe belangrik is dit. Ons weet dat wanneer ek en jy in 'n nood is, ons weet ons moet bid. So dit gaan nie vir my oor die belangrikheid van gebed nie. Dit gaan vir my oor hoe om te bid. Nou, as ons gaan kyk na Jesus en sy leefstyl, dit wat hy gedoen het op aarde, dan breek die Bybel vir my en vir jou oop hoe belangrik het Jesus gebed geag. Jesus het op 'n plek gekom waar ons sien elke nou en dan dat Jesus net absoluut alles net los en hy gaan nou net gaan bid. En daar's kere wat hy deur die aand gaan bid en daar's kere wat hy vroegoggend 3:00, 4:00 die oggend opstaan om te gaan bid. Daar's kere wanneer hy sy disippels saamgevat het om saam met hom te bid. Daar's kere wanneer Jesus alleen gaan bid het. So ons verstaan Jesus het 'n leefstyl gehad van gebed. En op 'n stadium kom sy disippels na hom toe en hulle sê vir Jesus, maar leer ons hoe om te bid. En dis waar ons die Onse Vader vandaan ken. En dis 'n gebed wat ons al soveel preke oor gehoor het. En dis 'n rympie wat ons al geleer bid het as kinders selfs, is die Onse Vader. En op 'n stadium kom die disippels na Jesus toe en hulle sê vir Jesus, maar Jesus, leer ons hoe om te bid. En dit was 'n algemene ding gewees vir disippels gewoonlik om 'n rabbi te vra om hulle te leer bid. Dit was 'n algemene ding gewees vir die rabbi om hulle net te leer, want ek meen dis sy job is om sy mense te leer hoe om te bid. Maar daar's iets wat vir my nogals mooi is as ons gaan kyk, en ek meen ons weet Jesus was nie net 'n gewone rabbi nie, hy was nie net 'n gewone leraar soos wat ons geken het, en, of soos dat die gewone rabbies in daai tyd was nie. Jy sien, as Jesus gebid het, het goed gebeur. Daar was 'n stadium gewees in Johannes, wanneer Jesus met die broodjies en die visie sit, en hy dank die Here vir dit, en hy begin het breek, en hy voer 5000 manne, uitsluitend met die vroue en die kinders wat ook nog bygetel moet word, en hy voer hierdie massa mense met 5 broodjies en 2 visies, net nadat hy gebid het vir dit. Op 'n stadium toe kom, net voordat hy vir Lazarus uit die dood uit opgewek het, sien ons dat Jesus kyk op en hy praat met God. Wanneer Jesus gebid het, het goed gebeur. En so ek dink as die disippels na Jesus toe gekom het, dan, en hulle vra vir hom die vraag, maar Jesus, leer ons hoe om te bid, dan besef ons dat hulle wil nie net weet wat se rympie om te sê nie. Hulle wil basies weet, maar hoe bid ek sodat God se krag geopenbaar kan word in ons lewens. So dit is, ek dink, vir ons so belangrik om bietjie te gaan kyk oor hoe bid ons? Hoe bid ons? En ek gaan nie gaan en die Onse Vader afbreek en ek gaan nie noodwendig
gaan sê, okay, maar hier is 'n rympie en gaan lees hierdie rympie want dis 'n gebed nie. En alhoewel, kom ons wees eerlik, dis goed om elke nou en dan dit te doen. Dis goed om elke nou en dan 'n gebed te lees asof dit in jou hart dat jy regtig dit bedoel. So ek verstaan daai, ek verstaan die hart van dit. So ek wil nie dit afmaak nie. Ek dink die groot ding is ons moet net op 'n plek kom waar ons moet besef dat wanneer ek en jy ons oë toemaak en wanneer ons bid, dan praat ons met 'n lewendige God. Ek dink in hierdie laaste ruk was dit vir my, hierdie laaste paar maande, is dit vir my so frustrerend om net 'n rympie te wil bid, of net om te bid voordat ek eet, bloot want dis wat 'n mens doen voordat jy eet. 'N Mens kan nie net bid, jy kan nie met God praat, want dis wat 'n mens gewoonlik doen nie. Ons moet verstaan die erns wat agter dit lê om te bid, om regtig waar te sê, Here, ek kom op 'n plek en ek praat met wie U is. Hierdie ernstigheid, hierdie opgewondenheid in ons harte wat moet gebeur die oomblik wanneer ons oë toemaak en te bid. Dit is vir ons belangrik om weet onsself te vraag, maar hoe gaan ek en jy bid? En ek wil hê ons moet begin die eerste gebed wat ek wil hê ons moet bietjie na gaan kyk en is Craig Rochelle het 'n boek geskryf en die boek se naam is Dangerous Prayers. En hierdie gebed wat ons vandag oor gaan gesels, is sien hy as 'n dangerous prayer. Dis 'n gevaarlike gebed om te bid. En ek wil dit graag vir julle lees in Psalm 139, heel in die einde, kom Dawid en hy sê in vers 23, dan lees ons die volgende, hy sê, deursoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar enige sondige neiging by my is en lei my op die ewige pad. Daar's drie goeters in hierdie vers wat ek wil hê ons moet op aandag sit. Die eerste ene kom Dawid en hy sê, deursoek my. Hy sê vir God, deursoek my. Die tweede ding wat hy sê, ken my onrustige gemoed. En dan die laaste ding, het sê hy, toets of ek sonde in my hart het. Hier kom Dawid en hy bid 'n gebed en is 'n gebed wat Craig Rochelle sê is 'n gevaarlike gebed. Nou, ek kan onthou as studente, ons het toe ons in kweekskool was, soos wat ons dit sal ken, is waar ons pretty much geleer het hoe om pastore te wees, ons het ons teologiese grade gekry, ons was studente gewees wat baie gaan bedien het by skole, en ons was omring gewees met ander ouens wat soveel passie en soveel excitement soos ons gehad het. So, ek meen nou, vat my en maal dit met 40 mense of 50 mense, en dis min of meer die klomp studente wat julle gehad het. Het was ouens wat soveel passie in hulle harte gehad het, en het is so ouens wat excited was, ouens wat jou gechallenge het, ouens wat die woord gelees en gesê het, maar het jy gesien hierdie is die woord sê, en ek kan onthou, in hierdie hele proses dan, elke nou en dan challenge die ander ouens om jou met jou gebedslewe, of hulle challenge jou met jou manier van by die Here uitkom, of in die Bybel uitkom, en daar's so stadium wanneer jy deur hierdie ding gaan, is jy bid hierdie ding, en sê, Here, deursoek my hart, Here, kyk na my hart, maar die oomblik wanneer jy dit doen, kom ons wees gou eerlik, en daar's dalk van julle wat nog nooit hierdie gebed gebid het nie, en daar's van julle wat hierdie gebed al gebid het, en dis vir daardie rede dat julle hierdie gebed vermy. Die oomblik wanneer ek en jy sê, Here, deursoek my, dan beteken dit, God kyk na jou motiewe, God kyk na jou vrese, God kyk na die sonde wat in jou hart is. Sien, ek en jy kan baie maklik voorgee. Vir al wat jy weet, kan ek so super nice voorgee, ek kan super passievol klink oor die Here, ek kan so excited klink oor die woord, maar vir al wat jy weet, gee ek dalk voor. Maar voor God kan ek nie voorgee nie. Sien, want God ken my hart. En in teendeel, Jeremia 17 sê die volgende, in vers 9 tot 10. The human heart is the most deceitful of all things and desperately wicked. Who really knows how bad it is? But I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserve. Die oomblik wanneer ek en jy hierdie gebed bid, dan begin ons besef, maar God deursoek ons motiewe. Nou ewe skielik kan jy nie meer net bid vir gewone goeders nie. Nou kan jy nie net bid vir 'n
groter salaris nie. Jy kan nie net bid vir die Here om iemand uit jou departement uit te skuif nie. Want die oomblik wanneer ons sê Here deursoek my, dan word ons motiewe openbaar. Dan beteken dit God kyk na jou motiewe. God kyk, hoekom bid jy hierdie? Hoekom vra ek hierdie? Wat is die behoefte wat hier agter lê? Ek en jy kan nie wegkom deur voor te gee nie. Ons kan nie net ewe skielik voorgee omdat mense dink dat jy's nice en jy's oulik en jy's super cool omdat jy jou lipstiek en jou haartjies gekam en al daai goeders het nie. Nee. Ons motief, jou binneste wese, die selfsugtigheid wat in ons harte lê, hierdie eie ek wat vorentoe kom, hierdie word geopenbaar. Die oomblik wanneer ek en jy hierdie gebed begin bid, dan ontbloot God die vrese wat in jou hart is. En kom ons wees gou eerlik, vrees is 'n area waarin jy God nog nie vertrou nie. As ek 'n vrees het vir my veiligheid, of as ek 'n vrees het vir my vrou en my kind se veiligheid, beteken dit dis 'n area wat ek nie God in voor vertrou nie. En dis moeilik. Ek weet as man, as pa van die huis, dis my belangrik om te dink aan veiligheid. Maar ek kan nie toelaat dat daar 'n vrees in my hart wakker maak nie. Ek kan onthou daar was 'n stadium gewees wat toe ek en Romy nou redelik net getroud is. Daar was daar sekere fases gewees wat dan bel sy my van die huis af en dan paniek sy en sê of ek sit in 'n meeting en ek kyk op my foon en ek het soos 9 missed calls en dan bel ek haar terug en ek kry haar nie in die hande nie. En daai vrees wat oor my hart wakker word. En nou moet ek eerlikwaar sê, dit het net te veel kere al gebeur dat ek huis toe jaag, ek ry amper daai bakkie verby op 2 wiele huis toe en dan as ek by die huis gekom het, was dit nie 'n big deal nie. Dit was nie 'n lewensgevaarlike ding nie. Dit was of 'n random straatkat wat in ons huis ingekom het of dit is 'n alarm wat geskree het en nie geweet hoe om dit af te sit nie of ek het 'n paniek gekry aan my kant maar die alarm het nooit afgegaan nie. Daar was soveel kere wat ons al uitgefreek het, as ons dit so kan sê. Soveel vrees in my hart wakker gemaak het. Bloot want ek besef net, ek kan nie my vrou beskerm nie. God moet dit doen. Ek kan nie konstant by haar wees nie. God moet dit doen. En vrees het 'n neiging om vinnig te wil terugkruip in jou hart in. Maar ek en jy moet verstaan dat wanneer ons vrees in ons harte het, dis 'n area waarin ons God nog nie vertrou het nie. So wanneer ek en jy hierdie gebed bid en sê, Here, deursoek my, dan maak hy jou bewus van vrees wat in jou harte is. Hy maak jou bewus van die seer en die pyn wat daar is en hy maak jou bewus van die sonde wat in jou lewe is. Sien, eweskielik dan besef ons werk nie meer op 'n menslike standaard nie. Nou werk ons op God se standaard. En nou is dit nie meer net 'n wit lintjie nie. Nou oordryf ek nie net nie. God se standaard is my en jou standaard. So as ek en jy begin, en ek voel hierdie is die eerste basis waarna ons moet begin. Here, deursoek my. Voordat ek enige ander gebed kan bid, voordat ek enigsins iets anders kan doen, moet ek myself kan vra, Here, deursoek my. En dan vat 'n mens tyd en jy sit en jy luister en jy laat toe dat God goed in jou hart wakker maak. Dat jy nie op iets begin fokus wat selfsugtig is nie, dat jy nie vrees in jou hart toelaat nie, dat jy nie sal okay wees met sonde in jou lewe nie. Here, deursoek my hart. En so as ons daai Psalm 39 weer lees, dan sê hy die volgende. Deursoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar enige sondige neiging by my is en lei my op die ewige pad. Die oomblik wanneer ek en jy hierdie gebed bid, dan lei dit ons op die ewige pad. Dit lei ons op 'n plek waar ons 'n leefstyl moet leef wat nader aan God se karakter gaan reflekteer. Dis wat gebeur. Kan julle onthou daar was 'n stadium gewees wat Saul vir Dawid probeer doodmaak het? En Dawid vlug
met alles wat in hom is, hy vlug en hy probeer sy eie lewe red, hy probeer net wegkruip in verskillende plekke en hy het hierdie paar manne wat by hom is en ouens wat bereid is om saam met hom te fight en Saul doen alles, hy net om te probeer kyk hoe kan hy vir Dawid doodmaak en daar was 'n stadium gewees wat Dawid die kans gehad het om vir Saul dood te maak, dat hy ingegaan het en hy het net 'n stukkie van sy kleed afgesny. En as jy daai storie mooi gaan lees, dan sien jy hoe skuldig het Dawid gevoel bloot oor dit. Hy het net Saul se kleed 'n stukkie afgesny. Sien, want die oomblik wanneer ek en jy op 'n plek kom, wanneer ons God vertrou om hierdie ding wakker te maak in ons harte, dan maak God jou motief oop. God maak die sondige hart, sien wat vir mense dalk lyk, maar dis net 'n stukkie kleed. Ons weet nie wat het in Dawid se hart gebeur nie. Dalk was Dawid op 'n plek gewees wat hy gesê het, maar ek wil net probeer bewys. Laat ek net vir hom wys. Ons ken nie Dawid se hart nie. Maar die oomblik wanneer jy hierdie gebed doen, wat reg lyk vir mense, wat okay lyk, wat acceptable is in society, ewe skielik is nie meer so acceptable nie. Soos ek gesê het, 'n wit leentjie is nie eers meer net acceptable nie. Ek en jy moet verstaan, die oomblik wanneer ons hierdie bid, gaan God iets in jou hart wakker maak. Maar ek en jy moet op 'n plek wees waar ons besef, dat hierdie gebed is vir my en vir jou die belangrikste gebed wat ons moet bid, voordat ons enigiets anders te kan bid, voordat ons enigiets anders te vra, voordat ons enigiets anders te doen. Here, deursoek my hart. Kom ons bid saam. Here, ek wil bid, dat elke een van ons wat besig is met hierdie ding, Here, net eerlik waar sal stop en onsself die vraag vra, Here, deursoek ons hart. Here, mag ons op 'n plek wees waar ons toelaat, laat U ons deursoek. Here, waar U ons motiewe toets, Here, waar U ons vrese uitbring en vir ons bewus maak van die vrese, Here, waar U vir ons wys waar sonde in ons lewens. Here, mag ons nie content wees met die normale. Here, mag ons nie content wees om net klein skietgebedjies te doen. Here, mag ons vertrou dat U ons harte deursoek. En ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly my soul and